Hallo en welkom bij die Mosaïek Oordenkings. Het is goed om hierdie oomblikke te neem, om stil te raak en te hoor die woorden van God wat aan ons gerig is. Om in contact te komen met die uitnodigings wat hij aan ons rig en diep te dink oor ons leven saam met God. Een goede vraag kan ons laat nie dink en nieuwe moontlikhede oopbreek. Nou ek nooi jou om vandag saam met mij te kijken naar vraag wat Jesus aan een van zijn disciples vir Petrus vra. Kom ons lees saam uit Johannes 21. Voorwaar, ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegoord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en een ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. En toe hy dit gesprek het, sê hy vir hom, volg my. En Petrus het hom omgedraai en die disciples sien volg vir wie Jesus lief gehad het. Die een wat by die maaltijd op sy bors geval en gesê het, Here, wees u verraaier. Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus, Here, wat van hom? En Jesus antwoord hom, as ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan het jou aan? Volg jy my. Jesus vertel Petrus wat die pak is, wat hij gaan moet dra, en ook hoe sy leven gaan eindig. En Petrus se eerste reactie is om te vragen, maar wat van die andere disciples? Nou waarop Jesus om vraag, wat gaan dit jou aan? Nou dis 'n uitnodiging aan Petrus en ons, om eerste aandacht te skenk aan die grense van ons eie leven, die pak wat ons moet dra. Nou, ons het gesê, een grens is soos die heining tussen jou en jou bure. Dit bepaal die area, waarover jy beheer kan uitoefen, waar jy keuses kan maak voor, en waarvoor jy verantwoordelik is. Nou op een manier sê dit wat jy wil binnenhou en wil laat gaan binnen in jou erf. Maar het bepaal ook wat jy wil doen met dit wat jy nie meer binnen wil hê nie. Nou ek en my vrou Liesel het so paar jaar terug een huis gekoop, grotendeels as gevolg van die baie plante en bome wat op die erf is. Nou as jy my ken, weet jy dat ek nie eintlik groen vingers het nie. Ek sukkel om selfs 'n woestynroos aan die lewe te hou. Maar soos ons in die huis gebly het, en met die tuin, het ons begin agterkom dat van die bome in die tuin bietjie van 'n probleem is. Van hulle is so groot dat het niks onder hulle wil groei nie. Of dat het al die sonlig keer wat die huis sou verlig en warm maak. Nou, omdat ek weet dat ek eerder nie naby die plante moet kom nie, het ek besef dat as ek iets hieraan wil gaan doen, ek hulp gaan moet kry van vriende en kundiges wat weet wat om uit te haal en hoe om dit te snoei. En dikwels is dit ook wat nodig is, met dit wat aan die binnenkant van ons innerlijke grense is. Elkeen van ons gaan deur die lewe en kry stampe en stote wat ons seer maak, en wat ons weerhou om innerlijke vryheid, geluk en selfs groei te beleef. So vertel iemand my onlangs van hoe seer sy 'n verhouding gekry het, hoe dit totaal en al haar vertroue geskend het, en sy nie dink, sy sal ooit weer haar hart kan oopmaak vir enig iemand anders te nie, te bang dat sy weer sal seer kry. Die pyn het so wortel geskiet in haar hart, dat het verhoed dat sy selfs die moontlikheid kan indink om 'n gesonde verhouding te kan beleef. So hoe kan ons ontsla raak van dit wat groei, en die vryheid in ons innerlike grense weerhou? Ons kan dit doen deur te leer hoe om vir die regte goed ja te sê. Een van die eerste stappe is om te sê ja in erkenning, ek het pyn, ek het seer, gebrokenheid in my lewe. Dit is om verantwoordelikheid te neem vir jou eie innerlike lewe. Nou om dit te doen is nie altyd maklik nie. Dikwels is die boodskappe wat aan ons kom, dat ons alles onder beheer moet hê, dat het 'n teken van swakheid is om pyn en seer te erken. En die uiteinde is dan dat ons egter ander verwond deur ons eie verwonding. Richard Rohr het gesê dat pyn and suffering that are not transformed are usually projected onto others. Maar wanneer ons sê ja, ek het seer en pyn in my lewe, kan ons gaan op 'n pad van groei en genesing. Om te leef met gesonde grense
is dan ook om ja te sê vir die hulp van ander. Soms is ons so nabij in ons eie lewe, dat alhoewel ons kan herken dat daar areas van seer en groei is, ons nie altyd weet hoe om dit aan te spreken nie. Die AA sê dat ons is so gesond soos die geheime wat ons hou. Een goeie vriend, sielkundige of een spirituele begeleier kan jou help om nie net die areas van groei te identificeer nie, maar ook om te groei na heelheid toe. Dit is so, dat ons nie met ons harte op ons mou kan loop nie, en dat nie allemaal daartoe in staat is om ons op een gesonde manier te kan help nie. Maar ek wil jou nooi om vandag iewers binnen te gaan denk aan dit wat aan die binnenkant van jou innerlijke grense aan die gebeur is. Is daar dalk herinneringe wat seer is om aan te denk? En hoe maak jy met die destructieve gedagtes en gedrag wat jou weer hou om te leef met vryheid, met geloof, met hoop en met liefde? En kan ek jou dan nooi om met die Here te praat oor wie die mense is wat jou sal kan help, wat jy kan toelaat om jou te help om hierdie uitdagings te identificeer en ook te kom na plekke van groei en van genesing. Soos jy na jou leven kyk en ook na dit wat seer, gebroken en donker is, mag jy die bewus wees van God wat by jou is met groot liefde, genade en aanvaarding. Kom ons bid saam. Here, dank u vir die geskenk van lewe, en vir dit wat mooi en goed en lewegewend is in ons lewe. En Here, ons besef vandag ook, dat niks wat donker of gebroken is, ons kan skei van u liefde nie. Here, ons vra dat u vir ons die lig sal gee om te kan sien, wat het is wat ons weerhou om die lewe wat u aan ons bied, om daarvoor ja te sê. Here, help ons om ook ja te sê vir hulle, wat ons wil en kan help. Amen.